Amen. Amen. So kan Jaco? 1, 2, sy. Amen, amen. Welkom hier so vanoggend. Het is vanoggend lekker om in die huis van die Here te wees. Die seisoen het gedraai. Is nie meer so met die wind, is nie ook nie so warm nie. Maar het is 'n seisoen van blessings. En ons is so bly tannie Helena is by die huis. Dit gaan goed met haar. En dit wat die dokters sê, die dokters het gesê dit gaan maande vat vir haar om heeltemal te herstel. En ons sê die dokter ken nie die God wat ons dien nie. Amen. So, sy is vinniger uit as wat enige een gedink het sy sou uit wees. En die Here het haar regtig aangeraak en ons is so dankbaar daarvoor. Maar ons gaan vanoggend lekker saam sing. Ons gaan die Here lekker loof en prys vanoggend. So vir 'n oomblik dan vergeet jy van alles wat by die huis aangaan, vergeet van die skaapbout in die oond. Is ook alright as hy brand. Maar ons gaan lekker loof en prys vanoggend. Kom ons sit so, dan gaan ons net so bid. Hemelse Vader, Here, hoe wonderlik is dit om vanoggend saam te kom as boeties en sissies in die huis van die Here. Hoe wonderlik is dit vanoggend, Here, wat ons die geleentheid het om U naam te kan loof en prys. Here, om U naam groot te maak. Here, ons vra vanoggend, laat ons lofoffers wees, soos 'n reukwerk voor U. Heilige Gees, ons is so dankbaar vir U teenwoordigheid hier reeds vanoggend. Die woord sê, daar waar 2 of 3 vergader in U naam, daar sal U wees. En vanoggend, Here, wil ons alles aan U gee. Ons wil ons allerbeste gee vir die Allerhoogste. En ons gee alle lof, alle eer vanoggend en alle aanbidding. Amen. Kom ons gaan staan en dan gaan ons lekker sing vanoggend. Ons gaan juig daar in die hemel, ons gaan kroon die land geslaag, sal dit daar die heerlik wees nie, van die Lam is altyd daar. Ons gaan juig daar in die hemel, ons gaan kroon die land geslaag, sal dit daar die heerlik wees nie, van die Lam is altyd daar. Ons gaan juig daar in die hemel, ons gaan kroon die land geslaag, sal dit daar die heerlik wees nie, van die Lam is altyd daar. Hy leef hier in my hart, my Jesus leef vandag, hy leef hier in my hart, hy leef hier in my hart, my Jesus leef vandag. Sing halleluja, my Jesus leef, hy leef hier in my hart, sing halleluja, my Jesus leef vandag. Hy leef hier in my hart, my Jesus leef vandag, hy leef hier in my hart, hy leef hier in my hart, my Jesus leef vandag. Sing halleluja, my Jesus leef, hy leef hier in my hart, sing halleluja, my Jesus leef vandag. Sing halleluja, my Jesus leef, hy leef hier in my hart, sing halleluja, my Jesus leef vandag. Amen. Come and go with me to my Father's house, to my Father's house,
to my Father's house. Come and go with me to my Father's house, where there's joy, joy, joy. Come and go with me to my Father's house, to my Father's house, to my Father's house. Come and go with me to my Father's house, where there's joy, joy, joy. Jesus will be there in my Father's house, in my Father's house, in my Father's house. Jesus will be there in my Father's house, where there's joy, joy, joy. Come and go with me to my Father's house, to my Father's house, to my Father's house. Come and go with me to my Father's house, where there's joy, joy, joy. To see the sea walker, the blind man healer, the leper cleansing man from Galilee. To see the soul Savior, the one who set me free. Take my hand, dear friend, and follow me. To see the sea walker, the blind man healer, the leper cleansing man from Galilee. To see the soul Savior, the one who set me free. Take my hand, dear friend, and follow me. Take my hand, dear friend, and follow me. In die hemel is die Heer, en sy glans is soos kristal. Hy is die heilige van God, en hy heers oor die heelal. Daar is mag in sy woord, soos die waters dryf sy stem, soos die son op die see se blou, so die rykdom van sy troon. En aan u is die mag, en die heerlikheid en krag, en aan u is die weer, en die lof wat u regeer. Miljoene in gereedheid staan die engele om sy troon, verbuister in sy sieraad en die wiele van sy kroon. Daar is mag in sy woord, soos die waters dryf sy stem, soos die son op die see se blou, so die rykdom van sy troon. En aan u is die mag, en die heerlikheid en krag, en aan u is die weer, en die lof wat u regeer. En aan u is die mag, en die heerlikheid en krag, en aan u is die weer, en die lof wat u regeer. In die hemel is die Heer, en sy glans is soos kristal. Hy is die heilige van God, en hy heers oor die heelal. Daar is mag in sy woord, soos die waters dryf sy stem, soos die son op die see se blou, so die rykdom van sy troon. En aan u is die mag, en die heerlikheid en krag, en aan u is die weer, en die lof wat u regeer. Miljoene in gereedheid is die engele om sy troon, verbuister in sy sieraad en die wiele van sy kroon. Daar is mag
En sy woord, soos die waters dryf sy stem, soos die son op die see se blou, so die rykdom van sy troon. En aan U is die mag, en die heerlikheid en krag, en aan U is die en die al wat U regeer. U regeer. Kom loof U Heer, alle knegte van die Heer, want slegs in die huis van die Heer is staan. Lift op julle hande naar die heilige. Loof U Heer, en loof U Heer. Kom loof U Heer, alle knegte van die Heer, want slegs in die huis van die Heer is staan. Lift op julle hande naar die heilige. En loof U Heer, en loof U Heer. Kom sing sy lof, hy wat altyd by ons bly, skepper van die aarde en die hemel daarbo. Lift op julle hande naar die heilige. En loof U Heer, en loof U Heer. Kom prys U Heer, hy wat ons bewaar, hy wat oor ons elke dag en nag. Lift op julle hande naar die heilige. En loof U Heer, en loof U Heer. Kom eer U Heer, hy is die lig op ons pad, hy gee ons vrede en sy troue hand. Lift op julle hande naar die heilige. En loof U Heer, en loof U Heer. Kom roep sy naam, hy wat ons verlos, laat elke hand hom loof en prys. Lift op julle hande naar die heilige. En loof U Heer, en loof U Heer. Kom loof U Heer, alle knegte van die Heer, wat slegs in die huis van die Heer is staan. Lift op julle hande naar die heilige. En loof U Heer, en loof U Heer. Amen. Ek wil U loof, U naam bely. Ek wil U eer, U Hildebrand. Luister na my lofsang, waarmee ek U loof.
koning, ek wil U loof, U naam bely. Ek wil U loof, U naam bely. Ek wil U eer, U huldiging. Luister na my lofsang, waarmee ek U loof. Luister na my lofsang, U is God en koning. Ek wil U loof, U naam bely. Ek wil U loof, U naam bely. Ek wil U eer, U huldiging. Luister na my lofsang, waarmee ek U loof. Luister na my lofsang, U is God en koning. Ek wil U loof, U naam bely. Ek wil U loof, U naam bely. Ek wil U loof, U naam bely. Duisend generasies bewonder en aanbid U en sing die lied van eeuwe vir die Lam. Almal wat geglo het en almal wat U ken, sing die lied van eeuwe vir die Lam. U naam is die hoogste, U naam is die grootste, U naam is die naam bo elke naam. Welke troon is U verhewe, elke mag buig nederig. U naam is die naam bo elke naam. En die engele sing, heilig, laat die heelal sing. Heilig, Here ons sal sing. Heilig, heilig vir ewig. Laat die aarde juig, heilig, voor die koning buig. Heilig, Here ons getuig. Heilig, heilig vir ewig.
Het hy jou vergewe? Het hy jou gered? Sing die lied van eeuwe vir die Lam. As hy jou bevry het en jou roep op die naam, sing die lied van eeuwe vir die Lam. Ons sing die lied vir ewig vir die Lam. U naam is die hoogste, u naam is die grootste, u naam is die naam bo elke naam. Bo elke troon is die vergewe, elke mag buig nederig, u naam is die naam bo elke naam. En die engele sing, heilig, laat die heelal sing. Heilig, Here ons sal sing. Heilig, heilig vir ewig, laat die aarde juig. Heilig, voor die koning buig. Heilig, Here ons getuig. Heilig, heilig vir ewig. En die engele sang, heilig, laat die heelal sing. Heilig, Here ons sal sing. Heilig, heilig vir ewig, laat die aarde juig. Heilig, voor die koning buig. Heilig, Here ons getuig. Heilig, heilig vir ewig. All the saints and angels, they bow before your throne. All the elders cast their crowns before the Lamb of God and sing. You are worthy of it all. You are worthy of it all. For from you are all things, and to all things you deserve the glory. You are worthy of it all. You are worthy of it all. For from you are all things, to all things you deserve the glory. And
and I exalt thee. I exalt thee. I exalt thee. Oh Lord, and I exalt thee. I exalt thee. I exalt thee. Oh Lord, for thou, O Lord, art high above all the earth. Thou art exalted far above all God. For thou, O Lord, art high above all the earth. Thou art exalted far above all God. And I exalt thee. I exalt thee. I exalt thee. Oh Lord, and I exalt thee. I exalt thee. I exalt thee. Oh Lord, and I exalt thee. I exalt thee. I exalt thee. Oh Lord, you are worthy of it all. You are worthy of it all. For from you are all things, to you are all things. You deserve the glory. You are worthy of it all. You are worthy of it all. For from you are all things, to you are all things. You deserve the glory. Here vanoggend wil ons kom en verklaar, Here, dat U is elke lied, elke woord, elke gebed, elke lofprysing waardig. Here, want ons weet dat daar is geen ander een soos U nie. U is die naam wat bo elke ander naam is. Here, ons kan verklaar vanoggend dat U is ons opperheer, die almagtige, die sterke verlosser, die blink môrester, die lelie van die dale, en U is die roos van Saron.
Aba Vader, Here, vanoggend kom ek en ek dank U, Here, vir elkeen wat vanoggend die woord van God hoor. Here, elkeen wat inskakel om dit te luister. Here, ek dank U vir geopende ore en ontvanklike harte. Here, dat soos die saad geplant word, dat U dit nat maak en U laat daardie saad groei. Ek dank U daarvoor vanoggend in die naam van Jesus. Amen. Amen. Is ons voorsangers nie oulik nie? Ek dink ook so. Amen. So vanoggend wil ek met julle praat oor 'n ding, oor 3 dinge wat God nie kan doen nie. Almal weet dat God kan alles doen. Maar tog sê die Bybel is daar 3 dinge wat God nie kan doen nie. Sien, as ons praat oor God, dan praat ons van God as die skepper van die heelal. Ons praat van iemand vir wat niks onmoontlik is nie. God het gesê, laat daar lig wees en daar was lig gewees. Hy het see en land geskei. Hy het die sterre op hulle naam gaan roep. En in Lukas 1 kry ons die gedeeltetjie wat sê, dat vir God sal daar niks onmoontlik wees nie. Niks is onmoontlik nie, en dan kom die Bybel en dan sê, daar's 3 dinge wat God nie kan doen nie. Dit klink amper asof die Bybel teenstrydig is met homself. En tog is dit nie. Sien, vir ons weet, vir God is daar geen siekte wat te groot is nie. Geen probleem te groot nie. Geen skuld wat te diep is nie. Geen situasie wat te ingewikkeld is nie. En tog kan hy sekere dinge nie doen nie. Nie omdat hy swak is nie. Nie omdat God beperk is nie. Maar hy kan dit nie doen nie omdat hy volmaak is. Omdat hy perfek is. Amen. So ek wil hê as jy jou Bybel het vanoggend, maak oop saam met my in die boek van Numeri, hoofstuk 23. Sien, die eerste ding wat God nie kan doen nie, kry ons in Numeri. God kan nie lieg nie. Is dit nou nie oulik nie, nee? So ons gaan lees daar in Numeri 23 vanaf vers 16. En hy sê, en die Here het Bileam ontmoet en terug en 'n woord in sy mond gelê en gesê, gaan terug na Balak toe en so moet jy spreek. En hy het by hom gekom terwyl hy daar staan by sy brandoffer en die vorste van Moab by hom. En Balak sê vir hom, wat het die Here gespreek? Toe hef hy sy spreek aan en sê, staan op Balak en hoor, luister na my, seun van Sippor. God is geen man dat hy sou lieg nie, of 'n mensekind dat dit hom sou berou nie. Sou hy iets sê en dit nie doen nie, of dit spreek en dit nie waar maak nie. So Numeri kom en sê vir ons, klaar dat God kan nie lieg nie. Hebreërs 6 lees ons presies dieselfde ding, wat sê, dat dit is onmoontlik vir God om te lieg. God se woord is die absolute waarheid. Amen. Sy woord staan vas. Hy is nie 'n mens, soos ek en jy nie. En omdat hy nie 'n mens is nie, besit God nie die vermoë om te kan lieg. Amen. Ons is vlees gemaak. Almal van ons besit die vermoë om te lieg. Dis in jou natuur. Ons lieg om te kan beskerm. Mense lieg om hulle self beter te laat lyk. Mense lieg omdat hulle nie gemaklik is met die waarheid nie. As jy van die grootste leuns wil raaklees, dan maak jy Facebook oop. Dan gaan jy die grootste leuns sien. Want almal mense kom en
teken hulle lewens so 'n mooi prentjie op Facebook. Maar aan die ander kant, agter geslote deure is dit 'n ander prentjie. Sien, leuns kom uit swakheid uit. Dit kom uit die vlees uit. En God het nie swak plekke nie. Amen. Die filosoof René Descartes het geskryf, "To begin with, I recognize that it is impossible that God should ever deceive me. For in every case of trickery or deception, some imperfection is to be found. And although the ability to deceive appears to be an indication of cleverness or power, the will to deceive is undoubtedly evidence of malice or weakness, so it cannot apply to God." Sien, om te mislei, om te lieg vereis dat daar onvolmaaktheid moet wees. Dit vereis dat daar 'n gebrek moet wees. En God is nie onvolmaak nie, hy is volkome volmaak. Amen. God het nog nooit 'n glipsie gehad nie. Hy het nog nooit 'n oepsie gehad nie. Nog nooit het hy iets gedoen en gesê, "It was an honest mistake." Amen. God maak nie foute nie. Amen. God hou ook nie die waarheid van ons al weg nie. Ons dink baie keer ons onthou of weerhou waarheid van mense af, juis vir die feit om hulle te beskerm. Maar God doen dit nie. Al maak die waarheid seer, gaan hy vir jou die waarheid sê. Sien, Jesus het God in vlees geword. So Jesus kon ook nie lieg nie. Hy het nie eers 'n wit leentjie vertel nie. As jy gaan lees na al die dinge wat hy gedoen het, en gekyk elke kere wat hy gekonfronteer was deur die priesters en die owerhede, as dit ons was en ons was in vlees gewees, daar sou definitief 'n paar wit leentjies uitgekom het. Maar Jesus kon dit nie doen nie. Sien, hy het harde waarhede gespreek, selfs wanneer dit hom in gevaar gesit het. Selfs wanneer dit sy lewe gekos het, het hy nog steeds waarhede gespreek. Maar in kontras teenoor Jesus, kry jy die duiwel. En in Johannes 8 sê hy, julle het die duiwel as 'n vader, en die begeertes van julle vader wil julle doen. Hy was 'n mensemoordenaar van die begin af, en staan nie in die waarheid nie, omdat daar in hom geen waarheid is nie. Wanneer hy leentaal praat, praat hy uit sy eie uit, omdat hy 'n leenaar is en die vader daarvan. Al wat die duiwel kan doen is fluister, jy is nooit goed genoeg nie. Al wat hy kan doen is fluister en sê dat die beloftes is nie vir jou nie. Die woord is nie vir jou nie. Jy moet eers iets doen om iets te kan kry. Al wat hy kan doen is fluister en sê, God het van jou vergeet. Of jy is op die backburner gesit, jy is laaste in die ry. Sien maar, wanneer die duiwel praat, lieg hy. Geen woord wat uit sy mond uit kan kom, kan ooit die waarheid wees nie. Maar wanneer God praat, is dit die waarheid. Amen. Wanneer God praat, dan staan daai woorde vas. Daai woorde kan nie verander nie. Mense se woorde, my en jou woorde, is soos miswolke. Die oomblik wat ons die woorde praat, en dan is net so 'n bietjie son wat op dit skyn, dan verdwyn daai woorde alweer. En ons vergeet van beloftes wat ons gemaak het. Sien, maar God se woord staan vas, hy is soos 'n berg, hy kan nie skuif nie. Hy kan nie verander nie. Nou die tweede ding wat God nie kan doen nie, is God kan nie verander nie. Amen. Dit lees ons daar in Jakobus 1, vanaf vers 16, hy sê, moenie dwaal nie, my geliefde broers. Elke goeie geskenk en elke volmaakte gawe daal van bo af neer,
van die Vader van ligte, by wie daar geen verandering of skaduwee van omkering is nie. Hy sê volgens sy wil het hy ons voortgebring deur die woord van die waarheid, sodat ons as eerstelinge van sy skepsel kan wees. Jy het gekom uit waarheid uit. Amen. En omdat jy uit waarheid uitgekom het, staan God se woord vas. En kan sy woord nooit verander nie. God kan nie sy mind change nie. Amen. Ons doen dit konstant. Hy kan nie. Hebreërs 13 vers 8 sê presies dieselfde ding vir ons. Hy sê, Jesus is gister en vandag dieselfde tot in alle ewigheid. Wat hy was gister is wie hy is vandag en dit is wie hy sal wees môre. Daar kan nie 'n verandering inkom nie. Die wêreld verander konstant. Die ekonomie verander die heeltyd. Omstandighede verander die heeltyd. Ons gesondheid verander die heeltyd. Dit is so vinnig wat 'n ding gebeur. Ons het dit almal hierdie laaste week gesien. Vriendskappe verander die heeltyd. Tot die skaduwee daar buite verander. Hy bly nie heeldag dieselfde nie. Maar God bly dieselfde. Amen. Augustine Hippo het gesê, God is unchangeable, yet changing all things. God verander alle dinge, maar hy verander nooit nie. Dit kan jy jouself indink. As God moes kon verander het, as God sy mind kon gechange het, dan sit jy in 'n plek waar, as jy wakker geword het in die oggend, sou jy nie geweet het of God vir jou is of teen jou is nie. Jy sou nie geweet het of jou sonde vergewe is of nie. Amen. Of sy genade vandag vir jou is en of dit nie vandag vir jou is nie. Maar dit werk nie so met God nie. Want as God sou kon verander, sou ons hom nie kon vertrou nie. Amen. Dis juis omdat hy nie kan verander nie, wat ons kan vertrou. In Samuel 15 lees ons, dat hy is geen mens, dat hy 'n berou sou hê nie. Met ander woorde, hy kan nie nou iets doen, dit later wil verander nie. In Jesaja 46, sê sy, my raad sal bestaan, en wat my behaag sal ek doen. Met ander woorde, sy raad, dit wat hy besluit het, sal vasstaan. Dit sal nooit verander nie. En hoekom kan God nie verander nie? Sien, vir 'n verandering moet daar tyd wees. Wanneer iets verander, moet daar 'n tyd voor 'n verandering wees en dan moet 'n tyd na verandering wees. En God bestaan nie binne in tyd nie. Hy's buite tyd. Psalm 90 skryf Dawid, hy sê, voordat die berge gebore was en hy die aarde en die wêreld voortgebring het, ja, van ewigheid tot ewigheid is hy God. Amen. Hy sê, want 1000 jaar is in die oë soos die dag van gister, as dit verbyskiet en in 'n nag waak. God kan nie binne tyd bestaan nie. Amen. Hy is tyd homself. Daar's 'n skrif wat verder sê, dat een dag is soos 1000 jaar en 1000 jaar is soos 'n dag. Dis hoekom ons baie keer sukkel met die kwessie van tyd wanneer ons vra vir iets. Ons dink alles moet nou gebeur. Maar volgens God se tydlyn werk dit nie so nie. Sy horlosie kan nie hardloop op ons horlosies nie. Sien, vir 'n verandering om te gebeur, moet iets bygevoeg word of iets moet weggevat word. En by God kan jy niks byvoeg nie en jy kan niks wegvat nie. 'n Verandering sou beteken dat God was onvolledig.
Amen. En God is nie onvolledig nie. Hy was nog nooit onvolledig nie. Hy was volmaak van die begin van tyd af. Omdat hy tyd geskep het. As hy getrou was in die verlede, dan beteken dit hy is getrou vandag en hy sal môre ook getrou wees. Amen. Hy kan nie anderste nie. Sien, die derde ding wat God nie kan doen nie, is God kan nie dink soos wat ons dink nie. Hy is alswetend. Jesaja 55 vanaf vers 8 lees ons dit, hy sê, wat my gedagtes is nie julle gedagtes nie, en julle weë is nie my weë nie. So spreek die Here. Want soos die hemel hoër is as die aarde, so is my weë hoër as julle weë, en my gedagtes hoër as julle gedagtes. God se denke is hoër en groter en dieper en wyer en meer as wat ons sin is. Ons denke is beperk. Ons raak moedeloos, ons raak depressief, ons raak kwaad. Ons dink te klein. As jy dink, jy het hierdie wonderlike ding voor jou en jy het 'n doelwit en jy dink dit is vir jou te groot, kan ek jou waarborg is te klein vir jou. Want God dink nog groter as wat jy dink. Amen. Sien, God het nie die vermoë om te kan klein dink nie. Want hy het die aarde gemaak. Hy het jou gemaak. Psalm 139 sê vir ons, want daar is nog geen woord op my tong nie, of wie Here ken dit al geheel. Amen. Met ander woorde, God se kennis is so wonderbaarlik, dat hy weet wat jy gaan sê nog voor jy dit sê. Amen. Hy weet wat jy gaan dink nog voor jy dit dink. Kyk wat skryf in Jesaja, hy sê, wie het die gees van die Here bestuur en as sy raadsman hom onderrig? Met wie het hy raad gehou, dat die hom verstand sou gee en hom sou leer aangaande die pad van die reg en hom kennis sou leer en hom bekend maak die weg van volledige insig. Amen. Sien, niemand kan vir God raad gee nie, alhoewel ons dink ons kan dit doen. Niemand kan vir God leer hoe om iets te doen nie. God weet alreeds alles. Hy besit alle kennis. Hy is die een wat ons leer hoe om iets te doen. Hy is die een wat ons leer hoe om 'n boek te skryf. Hoe om 'n kar reg te maak. Hy ken alles in die verlede. Hy ken alles wat huidiglik gebeur. Hy weet presies wat gaan in die toekoms gebeur. Hy ken ons potensiaal. Daar is niks wat vir God verborge is nie. Niks wat ons kan wegsteek nie. Hy sien nie dinge wat ander nie sien nie. Amen. Hy sien nie dinge wat ons probeer wegsteek. Hy sien wat in ons hart aangaan. Hy sien die trane wat ons probeer wegsteek. En ons kommernisse wat ons probeer wegsteek. Sien, ons kan kyk na 'n klomp legkaartstukke, maar God sien alreeds 'n prentjie. Jy mag dalk die hoofstuk van 'n boek gelees het, maar God het daai boek geskryf. Hy weet wat op elke bladsy staan. God kan nie lieg nie, want God is waarheid. En hy kan ook nie verander nie, want hy is volmaak. En hy kan ook nie dink soos wat ons dink nie, omdat hy alwetend is. Omdat God nie kan lieg nie, kan ons juis vertrou op sy beloftes. Amen. Ons kan juis vertrou op sy woord. Omdat hy nie kan verander nie, kan ons juis op hom bou. Hy is 'n onveranderbare rots. Die golwe kan slaan teen daai rots soos wat hulle wil,
Hy kan nie verander nie. Omdat God nie kan dink soos wat ons dink nie, weet ons daar is hoop. Ons weet ons kan vertrou, want hy weet wat kom. Amen. Hy weet wat gaan gebeur. Omdat hy weet wat die toekoms vir jou inhou, kan jy hoop op hom. Sê sy woord tog nie, ek weet wat ek vir jou beplan nie. Goedheid en guns, nie kwaad nie. Amen. Dit as ons een ding onthou. Dan hoef ons net te onthou, God het nog nooit 'n fout gemaak nie. Dit is nie in hom om foute te maak nie. Hy het nog nooit sy woord gebreek nie. Amen. En hy gaan ook nie nou begin met dit nie. Al lyk die wêreld hoe woes, al lyk dit hoe de mekaar, al sit ons en ons kyk na die nuus daar buite, en mense raak vreesbevange, want hulle sê allerlei dinge, kan ons weet, dat die Here weet al klaar wat gaan gebeur. Amen. Hy weet hoe om vir sy kinders te voorsien. Hy het dit beloof. Die regverdige sal nie wankel nie. Die wat by hom staan, sal nooit swaar kry nie. Ons sal nooit 'n tekort hê nie. Amen. Elke woord van hom staan vas tot in ewigheid. En as hy iets beloof het, is dit klaar vasgemaak. So vertrou op die Here, bou op sy woord. Hoop op sy woord. Juis omdat hy nie kan verander nie. Omdat hy nie kan dink soos ons nie, en omdat hy nie kan lieg nie. Amen. Hemelse Vader, Here, vanoggend kan ons dankie sê. Dankie sê, Here, omdat u woord sê dat u kan nie lieg nie. Dat u woord is die waarheid. Ons kan dankie sê, Here, omdat u woord sê, u kan nie verander nie. U is dieselfde as wat u gister was. U is dieselfde vandag en u sal dieselfde môre ook wees. U is die ewige rots wat vas staan. Here, ons dankie dat u woord sê, dat u dink nie soos wat ons dink nie. U denke is nie beperk teenoor ons nie. U dink soveel groter en u het soveel meer beplan vir ons as wat ons kan aandink. Maar Vader, Here, maar vanoggend wil ek vra, dat u ons sal help, Here, om meer soos u te dink. Here, dat ons groter dink. Meer waaghalsig dink, Here. Here, dat ons stywer sal vashou aan die woord. Meer dieper sal gaan in die woord. Here, sodat ons gebou kan word. Ons gevorm kan word. Om meer standvastig te wees. En ek vra dit vanoggend. In Jesus Christus naam. Amen. So net gou so 'n paar reëlingkies vir die dinge wat gebeur. Onthou, ons dames tee. Gaan praat met jou vriendinne. Praat met die kennisse. Stuur sommer uit op WhatsApp. Ek adverteer dit op al die sosiale media blaaie. Ek dink hulle raak al moeg vir my. Ons paaskonferensie die 3de April, Vrydag die 3de April, 8:00 die oggend is ons by Valpark Lofdal gemeente. Saterdagmiddag 3:00 is ons hierso, dan het ons 'n lekker loffees, en Sondagoggend 9:00 het ons gewone diens. Dan het ons opstandingsdiens hier by ons. Amen. En ons vier dat die Here leef. Amen. Dink dan, as Jesus nie opgestaan het nie, moes ons nog offers gebring het. As Jesus nie opgestaan het nie, het ons nie hoop gehad nie. Die 30ste Mei is ons mark.
So onthou dit, maak 'n knoopie in jou dagboek. Ons het oor 2 weke die 28ste, die 29ste. Ja, 29ste. So is oor 2 Sondae het ons gemeentevergadering.